En so kom ons by deel 2 van hierdie redes waarom ons moet seën. Nou in hierdie gedeelte gaan dit sterk daaroor dat God skep, dat God opbou en dat ons hom verteenwoordig. Maar voordat ons weer verder gaan, kom ek en jy bid net weer saam. Here, ook hierdie sessie bring ons na U toe. Heilige Gees, weer eens En ons bid dat u in hierdie situasie sal inkom dat u beheer sal neem. Hoe moet ons hierdie sessie hanteer? Wat is op Vader se hart vir ons? En ons wag op U. Here, en wil U nou verheerlik word? Kom seën ons met openbaring dat U net sal kom koop reuk wat in U Vader hart is. Ons loof en ons prys U daaroor. In Jesus se naam bid ons dit. Amen. Die rede is dat God wil opbou, maar Satan wil afbreek. God het geskep. Met ander woorde, hy het orde gebring in die chaos, die Hebreëse woorde to huwabo wat ons nie regtig weet hoe om te vertaal nie. Maar dit het eintlik beteken in die niks. In die niks in die totale ongeordendheid het God gekom en die gees het oor die water gesweef en die Heilige Gees het waargeneem. En Ruach Elohim staan daar in in Genesis 1 waargeneem eintlik teruggegaan na God toe gaan rapporteer. En toe het God gekom en het woord gespreek, laat daar lig wees. As jy net dit hoor en jy sal verstaan dat ek en jy God se verteenwoordigers is in wat ons sê waar die Heilige Gees vandag nog sweef oor almal se lewens. En ons is veronderstel om so intiem, so sensitief met die Heilige Gees te lewe dat ons sal hoor wat is daardie woord wat op die regte tyd vir die regte persoon binne die regte omstandighede gespreek moet word sodat herskepping, herstel, restaurasie, opbou kan plaasvind. God skep en hy bou op, maar Satan kom en sy hele poging is om af te breek. As ons kyk na Genesis 3 met die sondeval, waar Adam en Eva eintlik hulle autoriteit afgee aan Satan, en dan in Genesis 3:15 sê God, "Maar ek gaan dit nie daar laat nie. Ek gaan hierdie saak gaan ek oplos" en daar begin die belofte, die belofte gaan verder met die sluiting van die bloedverbond. Dit gaan verder En dis die verbond van die belofte. Hierdie belofte is die misterie, die geheimenis van hierdie belofte is dat nie Jode ingesluit gaan word in die verbond en dan kry ons die nuwe verbond waar God die herstel bring met Jesus Christus wat sterf en dan kom word die hele verbond word afgehandel eintlik word ten volle gebring met die uitstorting van die Heilige Gees en het ook al klaar meer gesê as wat ek wou sê en ek het in 'n paar sinne 'n groot stuk stuk teologie gesê wat mense nie as basis besef. Dis die basis van jou geestelike lewe en nie maar Satan wou afbreek. Ek wou net vir jou die goeie nuus sê. God het herstel gebring. Nou wie se verteenwoordiger is ek en jy? Is ek God se verteenwoordiger? Jacques sy kind Maar besef ek wie ek verteenwoordig as ek afbreekende woorde, afbreekende gedagtes spreek. Hoekom sê ek dit? In Openbaring 12:10 is daar 'n skrifgedeelte. "Duidelike stem in die hemel gehoor wat hard uitgeroep het: Nou het ons God die redding gebring. Nou is sy mag en sy koningskap hier en die gesag van die gesalfde, die aanklaar van ons medegelowiges is uit die hemel uitgegooi hy wat hulle dag en nag voor God aangekla het lees mooi wat staan daar die aanklaer van die medegelowiges is uit die hemel gegooi as ek dit reg verstaan het satan nie toegang tot God meer nie nadat hierdie gebeur het nie in die Ou Testament sien ons ja daarin Job dat Satan voor God verskyn het maar as ek hierdie reg verstaan is Satan uit die hemel uitgegooi nou wie staan voor die troon van God ek en jy en baie keer het ons Satan se werk oorgeneem deur ons gebede wat baie keer meer aanklagte is deur ons woorde wat Meer skuldere as gebedsversoeke is. By ons noem dit gebedsversoeke. Ag ek maak sommer 'n grap. Maar die erns van die saak is, ek en jy is vir die troon van God wanneer ons intersessie doen. Maar hoe doen ons dit? Is dit nie baie keer meer die werk van Satan wat ons oorgeneem het as ons mense aankla, as ons negatief oor mense praat net? Gaan bid hieroor en gaan lees weer hierdie gedeelte en kyk of dit wat ek sê nie iets van die waarheid is nie. Wie verteenwoordig jy? Let op jou woorde. Let op jou gebede as jy vir ander bid, as jy vir ander lande bid. Wees baie versigtig wat in jou hart omgaan want dit bepaal jou hele lewe. Wees baie versigtig hoe jy bid want jy kan net 'n aanklaer dalk wees. Bou jy op of breek jy af. Romeine 8 sê, is jy besig met die dinge van die gees of met die dinge van die vlees? Dit wat die vlees bring, bring dood in mense se lewens en dit wat die gees bring, bring lewe. Hierdie is 'n dieper saak as net hierdie kort stukkie waaroor ek nou daaroor gepraat het. Dan ons verteenwoordig en ons berei voor. Nou God roep die mens en hierdie roeping is vierledig. Onthou ek het gesê Genesis 1:26 en 27, ons kan eintlik by 28 bysit, maar 26, kom ons maak die mens as ons beeld en ons gelykenis. Nou die 83 vertaling het uh, die betekenis daarvan gaan vertaal en gesê ons is sy verteenwoordigers, maar in essensie is ek God se beeld in sy gelykenis. Nou dit is waar ek verteenwoordig hom. In Genesis 2:7 sê hy ja, uit die mens geskep hy het hulle man en vrou geskep, want ek glo as jy man en vrou langs mekaar sit, kry jy 'n groter en meer volledige preentjie van wie God is. In sowel manlike en vroulike as ek dit so mag stel nou gaan ek baie in skuad maak s'n so ek sê God het vroulike eienskappe maar verstaan dit net die volheid die die die, die al die take al die rolle wat God eintlik vertolk en dan in Genesis 8:1 vers 28 sê hy en God het die mens geseën gesê word vrugbaar nou wat is hierdie vierledige roeping die een is dit karakter en persoonlike heiligheid En Efesiërs 1 vers 4 sê hy hy het ons geroep om heilig en onberispelik te lewe. Heilig beteken, almal van ons weet, jou woordjie is, ons is afgesonder, maar dis nie die hele waarheid nie. Die hele waarheid is afgesonder vir 'n spesifieke doel en heilig beteken ook aan wie ek behoort. Ek behoort aan God. Daarom is ek 'n voorwerp wat afgesonder is vir 'n spesifieke doel. Ek is God se beeld en gelykenis hier op op aarde. Ek moet hom dus verteenwoordig, maar my karakter moet gebou wees. Wat is karakter? Dit hoor ons baie keer. Jou regte karakter kom uit dit wat jy doen waar niemand jou jou sien nie. Let's see boye. Roeping ons verhouding met God. Dis die tweede punt. Eerstens karakter en persoonlike heiligheid. Die tweede een, ek is geroep tot 'n verhouding. Efesiërs 1:5 sê Paulus dit weer as ons so tussen ou en nuwe Testament spring. Ons is bestem om sy kinders te wees. Ons verteenwoordig om nie net nie, ons is sy kinders ek behoort aan hom is dit nie fantasties nie dink bietjie oor wat ek sê dink bietjie diep oor wat ek sê weet die lekkerste van my wat hierdie goed uitwerk en ek sit daarmee ek dink daaroor en ek kan dit toepas jy moet dalk net so in die verby gaan baie keer met hierdie goed te doen kry daarom pleit ek by jou dink dieper oor hierdie dinge die derde roeping ek is geroep tot be dienning 'n verteenwoordiger is 'n spesifieke bediening maar nou sê Efesiërs 2:10 sê Paulus ons ons dwy ons toe aan goeie dade wat beteken dit Genesis 1:27 en 28 hy skep die mens en hy sê wees vrugbaar hy sê vir die mens heers ek kan hier Psalm 8 bysit met eer en heerlikheid moet daar geheers word want God het die kosmos liefgehad daarom het hy sy seun gestuur nie net 'n mens nie die kosmos Genesis 2 vers 5 sê hy kon nie voor daardie tyd kon hy nie bome en al hierdie dinge op aarde plaas nie want daar was niemand om dit te bewerk nie so die mens moet die aarde bewerk dis opbou dis positief Maar nou kan ons verder gaan. Hierdie hele roeping tot bediening, Matteus 28 vers 18 tot 20, gaan na die nasies toe. Maak mense disippels van Jesus Christus, doop hulle, leer hulle om alles te onderhou. Hier het Ek Efesiërs 4 vers 11 en 12 geskryf, want dit is die verskillende amptes wat God gegee het, gaan lees dit. Wat is die ampte wat God gegee het wat ek en jy ook kan moet vervul? Ek gaan kyk waar pas jy daan. Romeine 12:14 is weer die gawes van die Gees. Jy moet dit sien amper soos 'n duif. Die een vlerk is die bedieninge, maar om te kan vlieg moet ek die gawes moet ek die Heilige Gees hê. Die, die albei vlerke is nodig. Die ampte maar ook die gawes wat hierdie ampte ondersteun. So die eerste is die karakter en die persoonlike heiligheid. Die tweede een is ek is in 'n verhouding van uit dit vloei die ampte, my roeping tot 'n bediening. Wat dit ook al mag wees, wat is my amp? Wat is my gawes? En dan die vierde een. Onthou, dit is hierdie aardse dinge wat ek nou oor gesels het. Die vierde een is Jesus kom weer. Dis verskriklik belangrik dat ek myself en ander sal voorberei vir die koms van die Here want wat sê hy wie is oorvloedig geseënd? Hy sê die wat die woorde van die profesie ernstig opneem in Openbaring. Hy sê dis hulle wat hulle klere was en hulle voorberei. So die eerste 3 dele wat ek in die nou net behandel dit is baie belangrik maar hierdie vierde moet jy nooit uit die oog verloor nie Jesus kom weer ek moet my voorberei vir sy koms ek moenie so met die sorges van die lewe en die bediening en die lewe besig wees dat ek so leef asof ek onsterflik is nie ek is sterflik en ek moet my voorberei my wederkoms kan enige oomblik aanbreek kyk hierso Mattheus 25 vers 1 tot 13 die 10 diensmeisies vyf het hulle gereed gehou het hulle olie het hulle in ek wil amper sê they were in touch with the holy spirit the whole time hulle het, het in verhouding met die heilige gees gelewe hulle het met die vuur van die heilige gees gelewe paulus sê fan the flame of the holy spirit fan die vlam van jou bediening, van jou roeping, van jou heiligheid, van jou karakter. Hosea 2 vers 14 tot 18 sê hy hierdie vrou was 'n prostituut met wie Hosea moet trou om dit God gesê dit is hoe my verhouding met my volk is. Hulle dien Baal, hulle sê Baal is hulle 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 minnaar. Dan sê hy hier in die akker akkor laagte sal ek 'n poort na 'n nuwe toekoms maak, daar waar die vernedering plaasgevind het, daar waar die groot verlies plaasgevind het. Ag, as jy wil vra hiertoe, vra vir my, ek sal jou verder verduidelik wat dit is. Maar in hierdie sessie wil ek nie te lank daaroor praat nie. En dan sê hy net verder, ek gaan jou weer my bruid maak. Ek gaan weer liefdeswoorde in jou ore fluister. Daar's jy vlenters en stikkendes in die woestyn. Gaan ek liefdeswoorde in jou oor fluister gee of jy my breed maak? Weet jy Hosea is vir my die evangelie in die Ou Testament. Maar vra my en ek sal meer met jou daaroor praat. Vir die doel van seën het hy die het hy het die mens geseën vir hierdie doel waaroor ek nou gepraat het. Het God die mens kresien hy sê weer in vers 28 wees vrugbaar en ek sien dit as fisies en geestelik ja deel van die natuurverbond is die seën is kinders maar geestelik is dit wees vrugbaar vermeerder jou geestelike kapasiteit sodat jy disippels kan gaan maak sodat jy met eer en heerlikheid kan heers sodat jy wanneer jy seën spreek daar herstel daar restaurasie sal plaasvind ag ek glo dat jy hoor wat ek vandag hier uit my hart uit vir jou wil sê maar kom ons gaan net tenslotte verder dit is God wat seën onthou nooit ek spreek daai woorde maar ek is maar net 'n kanaal. En dan verwys Paulus hier eintlik na Genesis 1 toe God woord gespreek het. In geloof eintlik kan ons sê het God woord gespreek en skeppinge klaarsgevind. Ek en jy kan woord spreek, kan profeties spreek, maar dit moet in geloof wees. Ek het vir ons vir jou gesê in 'n vorige keer, ons moet glo dat God bestaan en dat hy 'n beloner is. Spreek hierdie woorde as of dit reeds bestaan as God dit vir jou gegee het ouers en volwassenes is net verteenwoordigers ek sê hier in lokale parents toe ek fundamentele opvoedkunde geswatte net voor ek 'n onderwyser was soos jy weet was ek mos 'n onderwyser ook gewees in lokale parents in die plek van die ouers sien heeltemal wat onderwys vandag is nee hulle besluit oor oor ons kinders. Ek dink as mens homeschooling doen en ek wil nou nie sê ja, maar moet dit nou weer doen nie, dan kan jy in loco parentis, maar ek is die primêre opvoeder. As jy nou by fundamentele opvoedkunde, dit was 'n vak geweest, is nie iets wat mens eet nie. Ehm uh, fundamentele opvoedkunde gaan was dit ek is die primêre opvoeder, maar hier is God die primêre opvoeder en ek is net in sy plek. Ek is in loco parentis ten opsigte van God. Daai kind wat die Here vir my gee, daai mense wat die Here vir my gee, my gesin, my familie, almal wat saam met my werk, daar waar ek betrokke is, is ek in loco parentis. Ek is hierdie ouer in God se plek. Dis 'n ontsettende groot roeping kinders het ek reeds gesê deel van die natuurverbond onthou daar's verskeie verbonde maar die in die, die see in die natuurverbond is kinders julle sal vrugbaar wees ek sal julle god wees ek sal vir julle land gee en nageslag en dan sê god hy wil eintlik hê dat alle families in hierdie wêreld geseën moet wees So dit is God se se droom vir my en jou en dit begin by my en jou. As jy kyk net hierdie skrifgedeelte en die Here het aan Abraham gesê: "Gaan jy uit jou land en uit jou familie en uit jou vader se huis na die land wat ek jou sal wys. En ek sal jou 'n groot nasie maak en jou seën en jou naam so groot maak dat jy 'n seën sal wees." Exsalseën diegene wat jou seën en hom vervloek wat jou vervloek en in jou sal al die geslagte van die aarde geseën wees. Die Hebreëse woord daar wat die geslagte is wat ek hier onderstreep is, dit is mishvaga. Dit is eintlik staan daar al die families sal deur jou geseën word. Want as jy die Hebreëse konteks en dit uh, goed verstaan sal jy weet dat familie 'n verskriklike baie belangrike konsep is as jy gaan kyk na die Shabbat ete wat van na die ballingskap af bes, begin bestaan het die familie is daar verskriklik belangrik waar die pa die ma seën en die kinders onder onderskeidelik die seun en die dogter seën God wil alle families seën en dit is die rede waarom ek en jy agente van God se seën moet wees en hoekom ons dit moet verstaan deur ons woorde en dade maar dit is my verskriklik belangrik en ek gaan later daaroor praat met jou oor woorde oor profesie hoe belangrik dit gaan wees maar kyk net hier ek sal seën diegene wat jou seën en ek sal hom vervloek wat jou vervloek daar in vers 3 Vers 3 Wil net kortliks iets daaroor sê. Dit geld vandag ook vir Israel, glo ek. God het 'n ewige verbond met hulle gesluit, maar in die nuwe verbond is ons deel van die mak olyfboom. Ons is ingeënt op die wortelstelsel van God. En wanneer iemand my en jou leed aandoen, of beledig of vloek sit daai persoon eintlik homself in 'n siklus van vernietiging en daarom staan daar ek sal seën diegene wat jou seën en hom vervloek wat jou vervloek daarom kan ek mense met vrymoedigheid vergewe wat in leed teenoor my optree wat my leed aandoen want dit is God se saak op die ou einde en as ek kan vergewe en eintlik pleit vir genade kan God daardie mense genadig wees en selfs red of die hele situasie kom herstel want God wil alle families seën en hiermee sluit ek hierdie sessie af seën en vloeke bepaal mense se identiteit as ek positief profeties in hulle lewe inspreek, word hulle identiteit en lewensbestemming opgebou. Identiteit sê ek net weer, wie is ek? Is ek geliefd? Is ek waardevol? Aan wie behoort ek? Lewensbestemming is my roeping. Wat is my doel op aarde? Hoekom is ek hier? Waarheen is my lewe op pad? Het het ek 'n betekenisvolle lewe? dink so baie toe ek 'n onderwyser was. Hoe maklik mens iets vir 'n kind sê of 'n ouer, hoe maklik jy 'n ding vir 'n kind sê. En weet jy, ek en jy as ouer of in ons ouerlike rol kan iemand se identiteit skade aan doen, kan iemand se lewensbestemming so beskadig dat hulle baie keer nie by hulle lewensroeping uitkom nie of so sukkel om daarby God se droom vir hulle lewe uit te kom. Nou ja, Dit was 'n mond vol. Dit is alles redes wat ek gegee het in hierdie twee sessie waarom dit so belangrik is dat daar so baie vir ons gesê tel jou woorde. Tel jou dade, dit wat jy doen, maar die positiewe is. Dit wat ons in lyn met God se woord wat ons profeties deur die Gees uitspreek en dit wat ons doen onder salwing van die Heilige Gees bou mense op bou sy koninkryk op berei mense en myself voor as bruid van Jesus Christus vir die koms van sy koninkryk wow ek hoop jy kan hierdie sessies oor en oor gaan kyk en diepe dink en dit begin toepas in jou lewe Here wees ons genadig dat ons hierdie in ons lewe kan toepas en dat ons hierdie groot tyd van ons roeping hier op aarde kan raak sien maar dat ons sal weet Maranata kom Here Jesus kom haastig Here maar as ek dit uitroep dat ek voorbereid sal wees vir u koms hier op aarde en dat ek soveel mensies met my sal saamneem en dat ons saam om 'n troon sal wees van aangesig tot aangesig Seën ons Here so dat ons soos Abraham tot 'n seën vir die nasies kan wees. En ons sal bid hier daar u daarvoor in Jesus se naam. Amen. Oorvloedige seën vir jou op alle gebiede van jou lewe tot ons weer gesels. Totsiens.